Goeiemôre. Dit is Vrydagoggend, die 14 Augustus 2026 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Ek wil begin deur 'n groot guns te vra. Indien jy hou van dit wat jy op hierdie kanaal hoor, al is dit net partykeer, druk die hou van knoppie, daai duimpie op knoppie. Druk hom sodat ons die algoritme kan herstel. Want tans is alle kyke af, aansluitings is af, subskripsies is af, die hoeveelheid kyke is af, en dis asof daar 'n doelbewuste poging is van ergens af om die video's te beperk. En ek is nie die enigste kanaal wat met daardie probleem sit nie, daar is ook ander kanale wat met daardie selfde probleem tans sit. Dit lyk op die Afrikaans sprekende kanale afgedwing word in hulle kykerstalle. Dit beteken dit word minder versprei, minder op ander plekke blootgestel, en dan is dit net 'n kwessie van daai hou van knoppie druk, daai duimpies op, wat dit gaan reg maak, dit en dan ook die deel knoppie, waar jy dit vir iemand anders kan aanstuur, of dit na 'n ander platform toe kan deel. Ja, en dan is dit nou vir my lekker om te bevestig dat die kampvuur stories met die kolonelle gaan voort, soos beplan op Saterdag 29 Augustus en Sondag 30 Augustus. Die Saterdagse funksie begin reeds 3 uur die middag, 3 uur tot 4 uur, en dan 5 uur kyk ons die rugby. 3 tot 5 is ons in 'n gesprek met Chris oor internasionale sake, nasionale sake, die kanse op wêreldoorlog en natuurlik die immigrasie van Afrikaners na Amerika, die probleme en dit waarvoor hulle moet ligloop. Prys daarvoor vir hierdie funksie wat ons dan afsluit met 'n ete is R350 per persoon. Om te dink dat in 2022 het ons ook die eerste kampvuur by die kolonelle gehad, en toe was dit 250, en nou is dit 4 jaar later, en ons is net R100 op. Dan die Sondagmiddag, 3 uur ook, 1500, R200 per persoon, dan gaan ons op sakkie se aggie, en op hierdie stadium lyk ons besprekings baie goed, en ek moedig julle aan om so vinnig as moontlik te bespreek, om sodanig dan teleurstelling te voorkom, sodat jy nie noodgedwonge hierdie gesprekke met Chris en hierdie geleentheid misloop nie. Gepraat van wêreldoorlog, julle sal onthou dat way back hier met die inval in 2022, Rusland in Oekraïne, as gevolg van die optrede in weerwraak vir die aanvalle wat in 2014 begin het in die Donbas teen die Russiese sprekende lede, en dan die reaksie van die totale Weste, Europa, daai tyd Amerika ook ingesluit, die druk vir 'n groter oorlog, die skenking van astronomiese bedrag geld aan Oekraïne om hierdie oorlog namens hulle te beklei. Met ander woorde, 'n proxy van NAVO. In die proses het al die lande wapentuig gestuur, party lande het alles gestuur wat hulle gehad het, en Rusland het stelselmatig dit vernietig. So dat Rusland tans die enigste land is wat vorentoe beweeg, wat grondgebied herwin. En ja, Oekraïne doen aanvalle met 'n paar drones, wat natuurlik geweldig opgeblaas word deur die pers, die fake media, soos ons hulle noem, die hoofstroom media, blaas hierdie insidente geweldig op. Maar 'n paar drone-aanvalle wen ongelukkig nie 'n oorlog nie. Dit gaan op die ou einde van die dag oor die besetting van die grondgebied, en daarvoor het jy troepe en getalle nodig, en die enigste
wat voorwaarts beweeg daarin is natuurlik Rusland. Ons sien in die laaste paar dae dat hulle ook Odessa afgekordon het met hulle oorlogskepe, die Russiese oorlogskepe. Ons sien dan ook dat Odessa ernstig aangeval word, maar hy word ook afgesny vanaf die noordelike kant. So hy is nou amper in 'n posisie van belering waar hy omsingel is en waar daar geen Oekraïense hulp en magte kan in of uitgaan nie. Dis waar ons tans daarmee staan en ek het al baie by geleentheid gesê dat die enigste oplossing en dit waarvoor baie van die Europese leiers stoot is natuurlik die gebruik van taktiese kernwapens teen Rusland. Veral Lindsey Graham, voordat hy onlangs oorlede is, was 'n uitgesproke voorstander van die gebruik van taktiese kernwapens teen Rusland. Maar dan sit ons met 'n situasie waar 'n oorlog in die Midde-Ooste uitgebreek het, 'n oorlog wat die Trump-administrasie nie wou gehad het nie, en 'n oorlog waaruit hulle tans nie kan uitkom nie. Hulle was mislei deur Israel en dit wat vir hulle gesê is dat indien hulle aanval doen en die Ayatollah uithaal in die proses, dan sal die burgers van Iran vinnig in opstand kom teen die Republikeinse wag en sal hulle die land oorneem en 'n vriendelike regering tot stand bring. Nou hierdie wanpersepsie, hierdie verkeerdelike waarneming van wat sal gebeur na so 'n aanval is presies dieselfde wat in Rusland gebeur het toe Boris Johnson van mening was dat indien hulle vir Rusland genoeg druk gee, dan sal daar binneland opstande wees en dit sal lei tot die val van Putin. Wat ons gesien het nie gebeur nie. Inteendeel, die teenoorgestelde het gebeur. Net so sien ons nou in die Midde-Ooste dat die teenoorgestelde gebeur het. Dit het Iran meer verhard in hulle stryd teen Amerika en op hierdie stadium is daar geen teken van 'n oplossing nie. Maar ek is nie die enigste persoon wat so praat daaroor oor wêreldoorlog nie. As ons gaan kyk na hierdie Chinese professor, en dan wil ek dadelik by sê, hy's nie 'n professor in die sin van 'n professor of 'n dokter soos wat ons dit ken op universiteitsvlak nie. Maar hulle praat van skoolonderwysers as professore, die professor gee klas by die skool. Ons kry dit in 'n paar Europese lande, maar ons kry dit dan ook in China. So as hulle daar van 'n Chinese professor praat, dan praat hulle van 'n Chinese onderwyser. Nou hy het 'n paar baie raak voorspellings in die verlede gemaak ten opsigte van wêreldsituasies. En hy sê daar's 'n 80 tot 90% kans dat wêreldoorlog 3 op die rand is om sigbaar te ontlont of sigbaar te begin. Hy het dan al sy voorspellings wat hy in die verlede gemaak het blykbaar waargekom, maar daar's 'n paar nuwe voorspellings wat hy maak. Hy sê dat Rusland gaan die Midde-Ooste oorlog toetree, China gaan volg, Noord-Korea gaan begin beweeg en die Verenigde State gaan op verskeie fronte moet keer en hy sê ook dat Donald Trump 'n derde termyn 'n manier gaan vind om dit te doen. Nou wat van hierdie projeksies nou waar of reg is, maak nie vir my 'n verskil of saak nie, maar wat belangrik is, daai stukkie wat ek daar ingekleer het wat sê, when empires collapse, the people who survive are the ones who build community before they needed it. Hou dit in gedagte. When an empire, when a country collapses, the people who survive are the ones who build community before they needed it.
En dis die kern van hierdie boodskap vandag. Want Suid-Afrika staan op die rand van 'n totale ineenstorting. As ons hierdie les moet deurtrek wat hy daar gee, dan sê dit vir ons dat die mense wat Suid-Afrika gaan oorleef, gaan diegene wees wat hulle self in soort van communities organiseer, in organisasies gaan saamtrek in 'n groeperingsaksie wat hulle die vermoë gee om hulle self te kan beskerm. Nou dis ook 'n verdere interessantheid wat ons daar het rondom Kim.com. Nou Kim.com is 'n persoon wat 'n sosiale media beïnvloeder daar in Amerika. En ek wil net vir jou wys in sy onderhoud met Tucker Carlson het hy dan ook gesê toe Tucker Carlson vir Kim.com vra oor sien hy die risiko van 'n kern exchange, was .com se antwoord very likely. Dan gaan hy verder, hy sê hy voorspel ook dat die Verenigde State sal kernwapens gebruik, eerstens teen Iran en dan moontlik in 'n wye konfrontasie wat Rusland en China insluit. Nou Kim.com is 'n ou wat baie omstrede was. Hy was toegesluit as gevolg van sekere uitsprake, ontblotings wat hy gemaak het, wat nou intussen natuurlik waar geword het van hulle. En Kim.com reken ook dat 'n wêreldoorlog met die gebruik van kernwapens is 'n werklikheid. Die vraag wat ek en jy vir mekaar moet vra is, hoe gereed is ons vir 'n kernoorlog in die Midde-Ooste? Hoe gereed is ons vir 'n potensiële taktiese kernwapenontplooiing in die ooste van Europa? Hoe vinnig gaan dit dan weer eskaleer? Hoe vinnig gaan dit eskaleer tot die punt waar die totale wêreld te teiken is van beide geers en ontvangers van kernwapens? Want onthou, nie een land gaan ongeskonde daarvan afkom nie. Almal gaan die een of ander vorm van skade ly. En Suid-Afrika gaan natuurlik daaroor ly in die feit dat sy ondersteuning in die buiteland tot niet gaan wees, dat die geldbronne tot niet gaan wees, dat brandstof uiters skaars gaan word indien dit ooit beskikbaar sal wees. En dit alles wat gaan 'n situasie in Suid-Afrika skep waar daar geweldige chaos, geweld, anargie en die sterkste man is baas gaan plaasvind. Waar ons 'n toestand gaan kry van elkeen vir homself en die sterkste een is die koning. Daarom is bendegroepvorming nou reeds besig om te gebeur in 'n baie groot mate. Moet jouself nie buite die groep bevind nie. Raak deel van 'n groter, goed georganiseerde organisasie soos SBB, wat juis nou al vir die afgelope 6-7 jaar voorberei en beplan en goed in plek bring, juis vir hierdie situasie wat hierdie Chinese onderwyser voorspel, wat Kim.com voorspel en wat menige ander militêre ontleeders soos Douglas McGregor en Scott Ritter en Judge Napolitano en verskeie ander analiseerders reeds sê gaan in die wêreld gebeur. Nou wanneer ouens soos professor Jeffrey Sachs, en hy's 'n regte professor aan die universiteit, wanneer hy vir jou sê daar's 'n kernoorlog op pad, 'n wêreldoorlog, en dat daar geen manier is hoe daar omgedraai kan word op die huidige stadium nie, wil ek vir jou sê, net soos wat die wêreld nie kan omdraai nie, kan Suid-Afrika ook nie omdraai van dit waarheen ons op pad is nie. Slim mense wat waarsku en gewone mense wat na politikuste luister en beïnvloeders luister, wat in massa media of die hoofstroom media luister
en dan in absolute verstomme blindheid voortploeter. Wat nie die probleem wil erken en wil besef, ons is besig om die afgrond te nader nie. Raak betrokke by SBB terwyl daar tyd is, terwyl daar 'n paar maande tyd is. Raak betrokke. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en julle moet 'n aangename naweek hê en ek is maandagoggend weer terug by julle. Maar moenie uitstel nie. Van uitstel kom afstel. Van afstel kom hartseer. Raak betrokke nou terwyl daar tyd is. Mooi loop. Lekker dag.